Dus terug op die brug. Terug op die brug. Palazzo, zit er lighter, nee? Ik heb een lijstje. Oh ja. Dat is het niet. Wie brengt ons nou? Als het... Hij was al terug, was al niet? Als de eerste keer terug. De ik. Op wat nou? Voor die podcast. Mijn eerste keer? Was hier, maar dat is voor hem nog of iets? Voor ons? Was eerst welcome back? Was eerst en dan welcome back? Misschien was het dan Ja. als een mooie kar. Of van later. Zo van later. Alright guys. Ons is terug op die brug. Episode 35. Het voelt zo, ik dacht dat je 36. En dan zie je nog hij, wat ons doen op school, 36. 36. Zo is het nog 35. Ah, is het 35? Van nou ga ik het zeggen 35. Die laatste cut of onze youth. Sama Leander, ne? Ja. Ik denk iemand kan vragen, ja, wat hij nog als laatste episode geweest is, geweest. Ik kan vragen, wanneer is de latest podcast episode? Oh no, het was een pain. Wat voor vraag, wanneer is het ons episode? Ik wil bij iemand ook vragen, was hij als laatste episode, zeg ik ja. So ja, was een beetje bezig geweest. We were very busy, dus few weeks. Maar ja, voor ik begin guys, voor ik begin met die episode, ne? Voor ik begin, ja. Ik niet vergeten. Kijk hier. Ik denk, het gaat niet veel wees, ne? Ik heb het geschreven voor ons intro, ne? Het gaat niet veel wees, ne? Ik denk voor zijn broer en voor hem, ne? Ik denk toen ik die podcast begin, nou hij tijd terug, als één bij dat Jules. Toen oors die gezet op die bank, toen oors, gezegd ons beginnen een podcast man. Hij video is samen, hij gaat kijken aan mijn camera. Dus ik kom ons beginnen een podcast en oors die zit toe. In oors strijd wat dingen doen, dan net voor fun, maar ja. Zo ik denk, hij heeft een baie goed bijdrage gehad bij die podcast vandaag. Hij en zijn broer, zijn MC. Zo ik denk dat het verder oors vandaag net zo een tribute doen aan Ryan. Ik denk, hij heeft een goede rol gespeeld samen met ons ook. Hij was samen met ons geweest op Plaza als episode, ne? Was hij samen met ons geweest? Hij was samen met ons geweest bij de episode van die trauma. En die kamer bij ook bij. En die zo twee, als ik mooi onthoud. Ja. Zo, hij was al een paar keer bij ons, samen met ons geweest. So, ik denk, het gaat niet veel wees, guys. En hij heeft dingen te doen. Om met de tribute te doen voor hem. Dus komen ze foto's is. En ik had die zo een paar lachjes. Zo gaan die lachjes, die came like aan een stuk voor hem. Net om memories man. Net om zo vergeten. Er altijd zo'n douw verstaan. Zijn ma doen hoor daar een baie mooi ding, ne? Zij zei soos wat zij voel, heeft die ook gevoel toen ze in zijn zin gekregen had. Zij zei wat zij voel, heeft Job ook gevoel. En zij schreef moeten die jaren het wat die gedaan. Ik denk hij is iets baie mooi. Zoals die geloof en net God kan ons die dragen, die secretaria. Trauma is het ding wat een man niet baie gauw kan afschutten, maar vrienden, familie, het maakt een goed verschil. Zo met het baie gezegd guys, ons laat zijn memory voor eeuwig blij met ons in ons harten en ons dank aan de familie en ook aan Samuels, een broer van ons. So, ja, nee guys, so, dat is met ons kleine tribute. En dank je aan Stiek voor zijn keertjes, net om voor ons wijs. Nee, dat ze lach altijd nog schijnt bij ons in die podcast. Nee guys. So ja guys, ne, dus dat, so ja, ons dank aan de familie, en ons bid vir hulle, dank ons net gebed, liefde, en God wat wel lekker hier kan dra. So baie gesê, ne, die podcast guys, baie belangrijk. Die podcast is iets wat ons doen, ons discuss een topic, en ons geef ons opinie op, ne. Ik weet baie keer, of dat is al baie keer aangeval oor soos
kry hulle feite reg en so en so. So as ons praat oor 'n topic, dan praat ons gewoonlik net oor ons opinies oor iets. So moenie offended voel as ons praat miskien oor die budget en jy weet nou presies as 14.5.5.5 was hulle styg en ons het gestyg nie. As ons praat oor ding en ons oor topics, ons is nie journaliste nie. Dis kom ons report hem goed, ons gee net ons opinies op topics, né? So dis maar net dat. So ja guys, ek weet ons nou 'n baie emotional moment begin. Maar ja, ons is hier, nee, ons is hier so. Ons gaan aan. Miskien het jy gehoor op die podcast? Word of the podcast. A word. Ja, dan moet net die sluk in die beleid. Okay. Maar dat is al langs jou. En ons het 'n history net al gehad. Oh my word. Jy moet waarom Okay. kyk jy maar jou? Passion has little to do with euphoria and everything to do with patience. It's not about feeling good, it's about endurance. That is Mark Z. Kavinsky. So I'm going to say again, passion has little to do with euphoria and everything to do with patience. It's not about feeling good, it's about endurance. Beautiful. Deurdruk. Dat is maar al wat 'n man kan maak op 'n moment, as maar net deurdruk. Dus ek dink net maar soos seker in die 2 jaar. Ek dink seker nou hoeveel mense nou verloor al. En as man met van soos iemand MC soos sy maar soldaat is. Al maak ek op na jou sy moenie ook opsakke, verstaan sy. Ek dink as man met van dat soos ek nou al 'n paar mense nou verloor al in die afgelope 2-3 jaar. En somehow in your mind is die bietjie trauma verstaan. Maar soos die woorde podcast sê is soos endurance. By my dag met endurance, ons moet aangaan verstaan, ons moet aangaan because why ten spyte die wat ons verlaat het, daar nog steeds mense wat oorbly, wat op ons staat maak en wat ons moet voor dinge doen en wat dinge verwag van ons. So endurance op 'n moment dag gaan dit vir ons deurdruk en ons daardeur sit. So ja, daar is 'n boodskap op hierdie Humans Right Day guys, né? Menseregte dag. Ons het deurgedruk deur die ek was nie daar na pag. Julle was daar gewees, né? Ek was daar, ek het met vlaggies op my kite. Saamgebring gister. Apartheid. Jy was daar ja. Was ek dan? Jy was toch al. Was ie? Was ie maar nou moet jy was daar. Precies, honest. Sarafina vibes. Okay, net verstaan. Maar ja, Leave me, see you can leave me. Jy was hier nie? in die 22. Ik heb net gemis. Oh nee, ik was daar. Als ik daar was, dan was jij daar. Toch daar. Maar kijk, loods. Oké, ik was zeker maar wat 4 years, 5 years. Was je deel geweest daarvan? Was ik deel geweest van mijn maas. En voel je wat iemand met dat deel geweest het deel 2 weken is, nee? Ik was nog die 3 jongmannen, nee? Dan beseffen we dat als we daar een vakantiedag, mensenrechte dag, nee? Voor alle gaat het tof wees. Voor mij gaat het tof wees en voor jullie gaat het tof wees. En dat is ook allemaal die dag aan elkaar een vakantiedag maken, zodat ons niet kan vergeten, nee? Because wij, ik denk het moet een ding is voor mij om iets te celebrate wat mij toekomt. Die recht het onderwijs. Iets wat mij toekomt. Zoals je dat ik moet het celebrate, want dat komt mij toe. Maar het wordt nog steeds een vakantiedag gemaakt. Zo, hoe voelt het voor jullie wat daar gebeurt? Oké, jullie was nog 5. Ik was nog niet een jaar niet met zijn bokken en zo niet. En ik nog niet pas. Ik ben van jou niet. Maar nog pas dan ze eruit en zo. Is dat waar in die dag voor jullie? Voor mij persoonlijk. Ik bedoel, als die groepie een unified approach gehad het om te zeggen, ons neem standpunt tegen, dit was niet pas los, hè? Wat zou die ripple effect geweest het op de einde van die dag, als hulle nie die deel gedoen het, want het baie mense gesterf, en dus ook ons die dag gaan herdenk. So, hulle se actions het soveel impact gehad, laat ons tot vandaag toe dit celebrate. Maar die Born Freeze, ek en hy het die discussion gehad, die Born Freeze, verstaan nie dit nie. Is amper soos Because they're born free, they're born free, soos jy sê. Maar ons het 'n emotional attachment teenoor dit, because ons weet van nie blank is. Ons by die winkel, by die vet, daai kan ek nog onthou. So
vir ons wat dit so 'n bietjie geervaar het, gaan dit obviously different is. Verstaan maar. En dis ook om hulle aan mekaar te celebrate om veral vir die bonfries dat die minds, soos kyk julle is free, maar is die dit en dit. Seer dan ja. So dat is 'n goeie ding, maar ek dink ek wil net vir julle vra soos menseregte, soos hoe sien julle dit nou? Verstaan? Is dit different vir elkeen, vir ons ouderdomsgroep en vir ons jou tydperk? Ja, kyk, as ek gaan nog baie praat oor dit los, because as ek moet praat oor Human Rights Day, my vraag aan myself is wat se goed celebrate ek my bra, verstaan jy? Because I don't see ja, ek verstaan het en ek weet presies waar deur van ons leers deur gegaan het met maatskappy sodat ons evens vandag rights gaan hê as human beings met maatskappy. Dis nie waar om 'n pas te dra om mee te loop en daar te loop. Dis my God given right to walk this earth. Verstaan jy? So ek moet nou daai celebrate. God given rights. Verstaan jy? So vir my as dit nog 'n match ding as ek moet myself vra, what am I celebrating today? Dat is iets regtig wat uitstaan vir my, verstaan jy, om te kan sê, hey, van 4 years old under apartheid, wat ek ook niks van regtig weet nie, en nog, want ek is ook net so blink soos die bonfries, verstaan jy, dat is ook om die dag vir my, personally, dat beteken vir my absoluut nothing, anders as maar net, ons het Mandela goed gehad, wat gefight het vir ons, om hierdie goed te hê, wat hulle sê ons het. Wat hulle sê ons het, En dan, via julle opinies, wie stel julle opinies, as jy affecteert, as jy dat klaar ingestel is, ons beleef baie topic hou, so ek sê baie kere, veral iemand van my ook, soos sekere goed, mag ek jy praat hier, because waar en ek my werk verstaan, so ek moet weet, wat 'n boundaries om nie te oor te en ek moet elke respect, as jy my sê, die topic, wil ek praat, kan ek wil sê, nie om te oor praat. Wat ek wil vra is, die rumors, hoe voel julle oor ons praat om menseregte? Hoe voel julle oor Cape Independence? En dis iets wat by jou opkom. Hey, Cape Independence, as die grootste klomp nonsens wat die British man voor 'n dag mee kon gekom het met maatskappy. Verstaan jy? As 'n Western British idea. Wat die pas by ons nie mee, bro. Ek meen maar ons praat van apartheid. We coming from that. Verstaan jy? Ons kyk vandag apartheid Israel. Verstaan jy? So, jy wil van my kom sê, jy as Phil Craig, the guy, as hy die founder van Cape Independence. Hy kom nou hier om wat te maak. Cape Independence, my vader. Dis die grootste klomp nonsens wat ek gehoor het, kyk, nee, maar kyk, maar dit is, ek nie maar, as 'n Western idea, die Britte is 'n nonsens, en die ouers van Britannia, is van hier nie meer, bro, we coming from apartheid, mense klibbat, gefight, gedoodlots, verstaan jy, for us to live freely. Yes. Cape Town or Western Cape is deel van Suid-Afrika, nou hoekom moet jy dit nou wil staan, en jy wil weer separation bring, jy soek weer apartheid dog, verstaan jy? En dit kan nie wees nie, my bro, en mense wat nou nog kom sê, yeah, we are for this, ne? En wat vir my seer maak is dat evens ons kleurlinge, bra, are behind this thing, without knowing what of course, as die mense so evens by local elections, ek weet nie, gee die mense geld of gee hulle kospakkies, sodat ons kleurlinge mense moet, they must read, my bro, wat is die goede, hoekom moet ons nou die hele tyd weer terug backward wees, my bro, just because jy nie deel van die land wil wees nie, just because jy nie swart mense, kan ek sê, respecteer of na luister nie, wat jou eerste stukkie, jy wil gelijk wees nie. Jy wil nie gelijk wees nie, so jou eerste stukkie, om vir ons hier in die Western Cape wat te maak, weer te oppres. Waar laat het oranje? Die sê met oranje, verstaan jy, maar, ek weet baie man van hulle, ek weet baie man, ek is op YouTube, as 'n joke, ek het al paar keer gesien, ek weet baie man van hulle, ek weet nie wat 'n provinsie dit is, ek dink, was nou dat 'n documentary gemaak, dat hy ook verduidelik, ek dink, hy ook al die documentaries maak, maar hy het 'n ander Afrikaan ook samengevat, ek dink, hy is ook 'n podcast over YouTube. Penwell. Ja, hij wil samen over zijn. Hij doet elkaar interview. Zo zal ik om via te kijken, meer in diepte te gaan, dat men kan precies weten wat daar aan gaan we staan. Dus ik zei, ik maak gehoord van, alle zeemers nou, allemaal is welkom, maar
Ek No, weet but that's just saying. Dat is die grootste joke. Oranje is die grootste joke. Los. Hulle sê jy is welkom. Jy is welkom nie, my bro. Verstaan jy? Jy is welkom nie, my bro. Nou guys, beweeg ons nog terug of wat gaat nou aan? Met die hele USA wat nou inmeng by ons en die oorloë in die wêreld en het voel so ons is besig om mis te trap nou. Samuel ons is besig om baie mis te trap. Ons beweeg nou terug, ons is op uit gewees en nou beweeg ons nou weer terug. Dis in my opinion, my bro, né? En ek sal sê as op equality, my bro. En evens met die land expropriation bill ook, verstaan jy? Kyk, om eerlik te wees, my bro, jou mense in die blou pakkie, né? En ons weet wie hulle is. They don't want us to be equal soos hulle, my bro. They don't want us to have equal opportunity en alles. Dis hoekom hulle vir die goede is wat vir ons heeltemal terugvat. Verstaan jy? Net a minority must rule us. So we are going backward, my mascot, and even the use. Maar nou vraag ek, waar is die indigenous voice in all of this chaos? The indigenous voice is daar, but the indigenous voice is al in 'n hoekie ingeskoppel. En whoever van ons mense wat daar gaan om te praat vir die indigenous voice in parliament. They are not doing the job, bro. Ons kan aangaan en sê, "Yay, kyk hier, ons sal weer op die TV. Yay, kyk hier. Ons spring vir die springbokke. Yay, vir cameras en alles dit." Are you talking there for indigenous people? Verstaan jy? Are you making a change for colored people? No, my bro. Verstaan jy? So indigenous mense is daar, but they don't have the voice in parliament. Dis hoekom jy wat daar is, must be the voice for them as well. Verstaan jy? But we don't want to be, my bro. No, but I'm just using it as an example. Oh, itu saya general. Ja, ik ga weer terugkomen naar het topic toe van die college. As human rights day guys, ongeveer baie political, nou nie politically, maar in baie regte type of movements. But we have to speak politics, my bro, los, né? Because as nice, ja. Baie, ek kan nie nou nie. Nie eens op 'n podcast nie, my bro. It's better is so people have to include because so goede wat discussions wat 'n mens moet. En dis so goede wat jy kwaad maak by days. Verstaan jy waar jy oor stry by days, maar dis nie waar nie. Jy stry oor seker wat dier is, oor die lig wat dier is as politics. So verstaan is waar, ja, is waar. So you have to welcome these conversations. Is true, ja. Kyk hier. Ek wil net voor ons vergeet met Crystal Donna het ons ook verlaat. Daar was 'n shocker. RIP, rest in peace verhaal, ja. Het voelt nog steeds onwerkelijk. Maar Ik weet het is niet, een is- beautiful soul, Is dat nou deel van season changing of wat aangaan nie, maar dis 'n hele maar ja, zou ik zeggen, die worden podcast met endurance, jong. Pinmentar is allemaal waar je mij soldaat is, maar dat je kop hoog en man aan gaan verstaan. Dus Jy moet, bro. Anders ons praat net oor van don't be emotional, wat mos nou vir my is. En ek gebruik dit as 'n voorbeeld. Nie dat ek emotional was in eerste, maar ek gebruik of course, maar ek wil nou link daarop sê ding wat ek praat van endurance my bro lots. Iemand met die mense wat vir ons verlaat het. Iemand met mense wat vir jou kwaad maak my bro. Verstaan jy? Jy moet ook actually weet as mens iemand my kwaad maak. Hey, ga ek my emotions gebruik om nou af te dwaal van waarna toe ek op pad is en so verstaan jy en so wil hoor jy jouself ook my maas kan so endure. true, ja. En no bandage jou pats. Yes. Hij is waarheid. Zo praten mensen het ook kwaad maken, ne? Waar had ik gestaan nou die dag? Als het nou bij kliks, waar had ik gestaan, man? Of nou bij die fake, maar oké. Die ook zei, iemand zet voor me op Facebook. Hij is op Facebook, hè. Toen ik wijs iemand voor hem. Kijk hier, wat zegt die persoon van jou? Ik denk op zijn pizzerie. En hij zei op Facebook, maar onmiddellijk moet hij nou op Facebook gaan om die persoon of die mensen recht te stellen. Want hij ziet die comment sectie en die mensen vallen hem aan in hulle onmiddellijk het opinies om. Maar hij weet wel of misschien al wat die waarheid is. Maar nou, toen gaan die vinden op Facebook, op die persoon op Facebook, want ze zit soms op Facebook af en hij gaat commenten en hij gaat zeggen, wel, kijk hier, maar is het zo niet. Nou, mijn vraag aan jullie, no? Hoe kom je zo waarde aan mensen opinies als je weet wat je waarheid is of als je weet wat je rechte story is en dat is feiten om het te pick up. Hoe kom voel ons zo als mens?
want ons is mens met gevoelens, my dog, verstaan jy? En we can, ons kan onsself, my bro, op paper en sê, ek is so sterk, my maas, ek is op een dag, jy is mens, bro. Ek weet, ek en Lots is parasa, mas hier opstaan en praat nonsens van my, by Lots, wat die waarheid is. Of course kan ek nou daar so dink, joh, nou dink Lots aan nonsens van my, en ek wil hê Lots moet nonsens van my dink, because well, ek weet, dit is mas nou nie die waarheid, verstaan jy? And we are just human, my maas, en op een van die dag, as dit my die ding van, jy moet laat jou emotions die beste van jou dinge sien. Ek luister gisterand in 'n podcast waar die ou praat van ons almal is narcissists in our own way, bro. And jy gaan dit maar net moet accept. Verstaan jy dat in some way as ek 'n narcissist, as dit hoe klein, as dit hoe groot, en dis waar jy gaan begin uitdink breek, you know, by accepting it. En die hele sê nee, ek as die ding as jy kan nie saamstem nie. I'm not agreeing with that. Of course, jy hoef nie te agree nie, verstaan jy? We have some kind of narcissism in us. Verstaan jy? Jy kan nie sê nee, ek as ek is jaloers mens, jy het die jaloesie en jy's mens, my maas. Of toxic is somewhere. Of toxic, we all have die traits, bra. As my accepted it, dus maar net hoe is sê nie dit moet jou hele lewe visie, verstaan jy? Of hoe sê jy mas jy? Nou, dit is waar om seker maar net nou die kursus doen, ek soveel goed van myself geleer en die crux van alles is certain things you have to unlearn and relearn new things. En dit is goed wat ons geteach word nie. Met die kursus wat ek doen, het ek met myself so, as ek die knowledge gehad het toe ek in my 20s was, sou my lewe nie nou so gelyk het nie. En dit kom nou terug toe generational curses, how you speak about things in die familie, en sekere goed waar groei gekoppel is. En die woordstructure wat jy gebruik, sekere goed moet jy net accept, no ways. Romans 12 says specifically you need to renew your mind daily, it's a daily thing. En as jy wil groei, en ek is in die phase wat ek nou op 'n ander vlak is, en sekere goed irriteer my net. So ek kan nie meer in dieselfde space conversations hê nie, want ek is nie meer daar nie. En finally enough, ek was nou 'n week weg, en ek sit in 'n conversation met iemand en sy noem toe iets wat ek gedoen het toe ek daar was. En toe besef ek mense don't take note wanneer jy groei. Hulle doen nie. En sy noem iets, ja, ek doen dit, sê ek maar, dis wel maande wat ek teens moet doen. Ek is oor dat ek is verby dat ek is op 'n ander, because ek het 'n growth mindset. So jy sal my nie as jy my hier los, oor 2 weke gaan jy my nie daar kry nie. Because ek het 'n specific goal wat ek wil achieve. Nou ek is in 'n ander lyn. Almal is nie so nie, en nou kom ek terug na emotional intelligence wat ek altyd sal leer. En dit is self-growth. As jy weet wat truth is, you won't react. Unlearn realness. Wanneer jy waste energy. Ja, en dis wat ek is oor my energie. En dis wat ek sê miskien. Verstaan, accept. As ek maar 'n verkeerde woord pat. Dis die ding, you know, you have to accept it. That jy is that person. That's why you have to unlearn it and relearn something else. Dis verstaan, ja, so Maar ek glo persoonlik almal het 'n bietjie toxic genoem. Jy het toxic trait. You have to accept it, unlearn it, and relearn it. So she said, dis wat ek moet try sê, mos verstaan jy? So as daai ding los, maar ons almal kan sê nee, ek is net jy, is net hy. Then how are you going to grow me, bro? By dan werk and still working on, you know? Yeah. But it's an ongoing thing and you need to be honest en jy moet kan sê die ding wat ek baie optel nie is almal is die practice intentional self-awareness. Almal doen nie daar nie. So sommige mense sal goed doen en nie eens besef maar dit wat ek doen is verkeerd because hulle is intact met hulle self. En dis hoekom self-growth so belangrik is. En die mirror moments, introspection, being honest with yourself. Yeah. Conscientiousness, dat woord wat ons oorgestreed. Conscience is being aware. Conscientiousness is being aware that you are aware. Verstaan jy? So baie keer is ons aware, but we are not aware that we are. Verstaan jy? En dis hoekom ons mekaar goed kan sê nes wat ons wil lots en dis hoekom ons iewers mee kan sê links en regs. Net so sê wel. En sy preek nou hier so awareness en self-aware. En vir my sê jy gaan hier ek stem op dat emotion. You see? Hoe sou jy regels gebruik ons nou 'n fast forward. Ek stem saam. Maar hier is
Ik stem saam. Maar weer goed terug naar uit over Jules. Ik hoor wat je zei van die vrienden, hè. Zeg maar nou, het is een oorzaak of je niet is, of je niet pattern. Dus ik ga het wel graag willen rechtstellen misschien. Wat ik misschien nog voel als je nodig hebt, maar mensen social media met ook om vreemdelingen. Zoals, als het reden, hoe komt achter reden dat het nodig om voor vreemdelingen te recht te stellen? Alleen een image dat buitenkant of een brandy bestaan. Iemand zal lezen je brain talk. En ik ga het weer zeggen zoals ik laatst jaar gezegd. Don't read comments, guys. Don't read comments. Jy is mensen wat je niet kent los. En die mensen gaan jou uitdruk. Want hulle weet je gaan niet weer, of ze zal nooit weer willen zien, of ze zal niet eens willen ooit meet, bro. Don't read comments, die gaan we schier. Is true, ja. Hey, bro. Nee, ik denk dat die ook nog zeggen, dus denk ik, joh, zij maken nog moeite. Zij gaan op andere mensen dingen om te gaan komen. Dat is zeggen wat ze willen, dus zij weten wat die waarheid is. Maar je wil nou zelf gaan typeren. Als allemaal wel een mooi image hebben van hoe we staan. Zoals jullie gezegd, self-awareness. Zoals ik self-awareness wie ik is, verstaan ze. Zoals never mind wat jij buiten kan doen. Zoals ik ken mijn eigen woord, ik weet wie ik is. Zoals jullie kan maar wat zeggen. Op iemand daar is mensen dat meer reden gaan kennen, maar gaat zeggen, nee, ja, zeg maar niet. Ze gaan nou wat eruit. Dus bij je zal misschien iets zeggen, maar ze zullen nee, helemaal niet. Verstaan ze? Kom ik zeggen het, just to... Weet je hoe ik nou die paar weken kwaad geweest mee waren, hè? Praat van... En ik heb mezelf aan die voet gaat schieten, maar to react. Op die nonsense. Met hoe mensen... People who know me weet ik als genuine mee, bro. Verstaan je? Ik is altijd genuine. Verstaan je? Maar ook een praat je klom nonsense, ik verloor een paar voeten. Verstaan je? En dan achterna wil je bij mij komen zeggen, oh sorry, het was verkeerd. Want zo en zo, het gaat als nog eens weer naar mij toe, dan moet ik weer endure. Dat was nog niet gezegd. I have to endure knowing what I want. En me moet react op klein nonsense. Maar nu ga ik voelen ze tappie. Verstaan ze me maar zeggen, because we don't check die mensen, kijk daar, ze willen dingen zeggen. Nou, is toch, kijk daar, hij is alweer terug en ons gaan hem net zo dingen zeggen. It's because I'm enduring me maar zeggen, verstaan je, je kan nonsens praten, je kan nonsens praten van mij. Ik verstaan je healthy boundary. Kijk je zo, Lots, if I'm moving 100% en ik wil lezen, je moet ook 100% daar wees. Verstaan je? But I see, jij ging net 30%. I'm gonna come back from that 100 and let's go to 100% because that's where I want to be. Verstaan je? And that's me enduring. Als ik van ik was weak of ik heb die boundaries of ik heb die dingen, verstaan je? Maar ik laat net die goeikies sideways voor mij. Van die pad af waar ik rijd, dat wil visie. So you say what you must, ik zal nog weer naar jou toe komen en jou aankomen vat en zeggen, kom ik beweeg. Dat is maar niet hoe ik is. Maar wat mij zo irriteert. Als amper soms ik lees nog comments in real life met ook. Verstaan je? I shouldn't do that, bro. Verstaan je? En als je zelfs op Facebook, en ik heb je gezegd, veel meer op social media, even visie, bro. Because you can see the disconnect from real life, bro. And how fake the BS is, bro. En dat is wat voor jou, dat is maar, bro. Kijk hoe lijkt mijn haren, ik is Goku. Net niet zo. Super Saiyan level 3. Ja! Verstaan je? So as and that's why we must grow, me bro. We must really grow, bro. Need to grow. En die draf, ja maar ik prik zo bij hele dag, mee bro. Het moet niet uit mij uit, man. Verstaan je? Ik wil je toch aan weer zo niet, man. En dat is ook met draf, het japen man mee, bro. Verstaan je? Om je te kies op je te tangen, zo. Nice, ja. Nice. Zolang je bezig bent, help het bij je, ja. So, waar we zeggen, als je hele distance van de realiteit af, in social media, zodra we met bij punt komen, wat we verschil kennen van hij toe af. En op waar reagen dingen, wat reagen, dat betekent voor ons wat je weet, zoals die wat hier gaat doen, dat is geen waarde, maar ik ga het niet energie weggeven, staan binnen mijn dag. So, ja, ik denk, nee, kom ik praat over, zoek op praat van waarde en credibility, guys. Ons is amper, ook in die middel, ons in die middel van die zaak van Jocelyn Smith en dan die 3 beschuldigers, die ma, die boyfriend en die chommy. Nee. Ik denk die afgelopen paar weken in die hoofdzaak, ik volg het bij je na, ik is bij je close bij, ik volg het. Ik volg het. Guys. JSD, die nie soms ja. 9 uur. Ik kom het naast COVID, guys, 9 uur als ik wakker ga liggen met kooi en kijk je leeft op slaap en als ik weer op en dan kijk ik. Dat is interessant, man. Ik denk dat is interessant. Als ik daar kon gaan zitten om aan te wisselen elke dag.
ook zodat ik zal het niet om mensen leren bij je. Hoe ver, hoe voelen jullie zover? Hoe is die progress voor jullie? Is er enige progress? Heb je iets geleerd? Nee, voor ons antwoord, jij moet eerst bij ons gieten. Summary. Jij moet eerst. Because you are more closer to the story. Verstaan je, als wat ons zoeken is. Ik weet niet, hoe kijk jij die... Ja, als je closer, maar ik volg het bij je nabij. Weer eens, disclaimer. Nee, dit is weer onze opinies. Ons praat niet fictie, ons praat niet namens mensen niet. Ons praat opinies wat ons nog zoveel gezien heeft. Ons is nou thans bezig met de Rens. En de Rens is het toe voorverklaring. Zo zei ze, die staatsgetuigen, wat ons op de straat noemen, de staatsgetuigen. En je kent ook ons dat op de straat. Sorry, die 204, ik heb ook gehoord in die hofzaak. Wat is 204? Als er erkentenis, ik weet niet wie het woord rechts zit, maar als er erkentenis, wat je herken, je was deel van die, maar dat ik niet van een OS 3. En nu ga ik me verklaren dat de 204 was staan. Ik ga checken als plastic 204. Nee, maar ik denk dat plastic 204, die just nee, jij 204. Jij gaat jouw zaak delen hier. Ja, zoals ik zei, hij staat op je met nou, om het zo te zeggen. Zo, zij is nou bezig met Chris nog vraag. En dan voor haar was geweest, de politiebeamte dat eerst te bezien was, die detectives. Dan als er mensen komen wat nou over Kelly is wat niet meer eigenschap, wat niet meer een persoonlijkheid. Om niet om van haar te getuigen, karakter, haar karakter getuigen, haar zuster getuigen en we staan wat die hele was nou die paai gemaakt door die zuster. Goldilocks! Het was allemaal mee varen. Ja. Funny joke. Dat ja, een van die journalisten in de rest van mij. Vraag ze ik ja nummer. Nou denk ik niet. Mensen onthouden ik is van die woordkant. En hij perceptioneert, ik het zeker een boekje met allemaal zo contact details. Ja, maar die woordkant is hier, is aan mij beroen, hè? Ja. Mooi goed uit. Voel me eens in, nou kijk me eens in. Ja, spraak je maar na, dat maar naar daar. Hier is een andere zaak die. Dat wiskus nu wat dat is steeds nog wiskus. Ja, maar ja. Ja. Ik mag praten? Nee, dit was niet interessant. Ik bedoel, ze heeft getraind. Nee, maar kijk, ze kan niet praten. Omdat ze official is. Daar is een ander protocol in comes to media. Ja, zo je mag laten zien. Spokesperson werkt. En ongelukkig, als mensen gaan mij ook zeggen wat je wil. Je mag niet. Is mag is. Zo die zuster, hè? Ze is ook een politiebeambte. En ze mag ze niet getegend op hoe? Nee, ze mag aan die zaak, ja. Oh, aan die zaak, maar ze kan niet bij de kant in zo. Je mag opinie zo niks leveren. Je kan gewoon niks zaak waar je in bizar is. Je mag gewoon niks. Je mag niet praten. Je mag niet praten. Je mag niet. Ze zit in de media en je mag niet namens die mensen praten. Zo ja, ons nou bij dat. Oké, weet je waarin een beetje nauw is je? Ik weet je misschien het alleen van recht voorbaar in. Dan is ze praat die waarheid. Als je die hele ding zoekt. Mijn opinie is gedeeltelijk. Ik heb ook. Mijn opinie is bij gedeeltelijk. Zijn ze consistent op zekere goed? Zekere goed kan ze mooi persoon doen, zekere goed kan ze niet ontdoen. Zo gedeeltelijk klinkt het om mij waarheid. Hij zegt dat hij van Boeta toe die mij kon even kop en toen Boeta zijn lach staan zo hij kan ontdoen. Maar weet je wat die volle waarheid is misschien heeft hij gebeurd. Hij heeft plek gevat, maar die andere goed heeft niet plek gevat, die verstaan. Zo gedeeltelijk klinkt dat als waarheid. Maar op die stadium lijkt het goed. Lijkt het goed als je komt bij die rare feiten van die zaak. Zoals normale goed kan je waarheid praten, maar zoals die feiten van die zaak. Zoals was je daar geweest, toen hij goed gezegd was, heeft hij gehoord, heeft hij geld ontvangen. Zoals hij type goed wat naar die zaak opgebouwd is. Zoals bij interessant, zoals ik zei, het gaat al maandag naar voren, het gaat met haar. Ja, zo ik denk, dat is nou eigenlijk waar die vlees komt. Zij is nog erg vlees van die zaak, om zo te zeggen. Zij is bij belangrijk in die zaken. Want so, ik ook op social, want ik ken die zaak glad niet meer. Verstaan je? So, ik praat op wat ik maar nog zien en zo, verstaan je? Want ik zie op en mensen denken ook, because wij zeggen, was ook nog een van die verdachtes. Dat is verdachtes, ne? En toen even skielik zei con en nou zei state witness. Van die mensen praten van, hey, die vrouw mensen lieg. Because wij zeggen, so als jij state witness is, betekent dat jij nou aan die
prosecutor se kant. Né? So baie mense sê, oh nee, sy praat nonsense because why is no state prosecutor. Dis nou sê. Ek dink as 'n gedeelte, né? As ek nou praat oor 'n korreksie, wat die magistraat vir gelees het, haar verklaring, wat sy vra soos hoekom doen jy dit, hoekom draai jy staatsgetuie? Om bocht te krijgen, dus ja, verstaan ze. So soms doen niet dat zodat jij kan de dag eraf komen of dat je kan vrijkomen. Zodat als je lief op zodat je kansen krijgt. Een manier eraf krijgen. Maar het was ook vaak gezegd, zo'n douw, hij is er een waarborg van. Dus ik ga nog steeds, die magistraat nog steeds besluiten, in einde van die zaak, ga ik op vrijspreek of wat gaat gebeuren, verstaan. Als ik voel je praat nonsens. Ja, zo zit bij je wacht op, hè. Dus als ik kan verstaan, maar dan zijn die elkaar praat, maar baie interessant. So ik heb nog soos voorheen, ik doe nog zaken voor Oscar en ik heb het gedeeltelijk gekeken bestaan. En baie sien baie comments, so hulle wil graag uit die magistraat moet die zaak van Senzo Mayo. Dus hij wil gewist verstaan. So hij zaak het ook zo bietjie voor van Senzo, maar baie uitsteller gewist. Ik like die dat het nou in een man klaar gaat doen. En dus kan ik een man lekker volgen, gewoonlijk loop die zaken voor jaren, voor maanden, maar nou die achter elkaar daar. En ik zou like als er baie meer dat kan doen in die landen. Alle grote zaken. Ze zullen zo uitkijken. Ze staat nu alle zaken sluiten, hulle het genoeg evidence, hulle voelen het genoeg. Ons schiet in over die hof. En kom dat die dan voor een maand loopt en ons doen het dan één. Ze bij een lijstje aan elkaar iets stellen. Wat 2 maanden, iets wat 2 maanden. Later gaat ze verloren verstaan. De interesse is nou op die zaak, because we is nou constant. Elke dag achter elkaar, zo je kan hem lekker volgen. Maar als een goede zaak is nou al een maand iets stellen en weer iets stellen en weer iets stellen. En jy hoef nie te antwoord nie, né? Maar wat is julle tipiese opinies mee oor as julle die hele besigheid so check lots miskien en evens met die cross questioning en alles wat julle hoor mee. Wat dink jy mee oor daai gebeur? Dink julle regtig die vroumense het because by mense opinions, even op social media ook verstaan. Dink julle regtig die vrou het ook maar net hy dag besluit, you know what, ek gaan my kind verkoop en daai of is dit maar 'n ding van hey, sê ek regtig nie meer bro wat geklap het en ons almal is besig om because we are judging her now, verstaan jy, on a massive scale bra. And none of us know what the truth was say. Verstaan ons hoor ook maar nou die goedjies. Ek dink jy dink regtig die vrou het is 'n conspiracy theories nee. Die ding is baie dieper as wat ons kyk so observe. En ek het groot respek vir my Lord. Yes, my Lord. What is correct, my Lord. Hy het regtig om goed prepare. Want hy het literally alles to the core gelees. En daai spreekboek deel. Ek weet nou nie die defense, I don't know. Ek sou graag vir hierdie Nelly iewers wil ingetrek het. Met die ondervragings is bietjie loop. As jy so kyk vir meneer, hy kom, hy's 'n slow posing. Hy's slow posing. Hy kom staan was ek nog nou deur. En ek moet sê, almal is nou, wat maar die ou man aan, maar die ou man goed deur. Hy goed deur. Die ou man is beauties, ja. Die ou man is wat hom stap vir stap. En nou is dit by die 18de en die 17de. Hy vat hom stap vir stap. En hy is experienced. Ja. Kyk ek het al seker nou my man seker 50 keer gesien in die loop van tyd. Net as jy. Net as jy nie. Net nog goed nee. Ja. Heeltemal leer en dan nou baie korrekteer wat 'n maak jy lees. So ek sê maar baie mense is baie confusing. 'n Man so jy tyd gaan change your mind. Nee, nog geloof jy meer nie. So interessant is om vir my te sien om wat hier gebeur het. Die hoe kan ek sê die ouens wat regtig into this court cases en as 'n klomp TikTok content creators ook baie het hoop gekry toe Renzi stand by. Dat dinge nou na kant toe sal gaan en sekere clarity sal ons kry. Ja, want het lyk ons is hoe kan ek sê en ek het baie gesien baie video over werk. So is my skokwekkend. Ook ongelukkig as my deel gekom met werk, maar ja, jy is baie in die hof. Ja, nee, ja, daar maar ek het dan nog man of meer idee. Ek ken nie alles nie, definitief ken ek nie alles nie. Maar as my skokwekkend, dis kom baie van die mense buite kan wat staan is dinge gebeur nie. Dan gee jy seker met 'n skuld, maar jy weet nie regtig wat gebeur by die hof, verstaan nie. Ons is baie ongelukkig. So hulle gaan aan, ons het keer met 'n pen van notes.
Jy weet jy, verstaan hulle soos baie Wittians, hoekom jy daar sit met 'n pet, hulle verstaan nie wat jy mag doen en nie mag doen nie. Verstaan? En ek dink ons mense is baie ongelag dit kom by sekere dinge. Soos al die hofsaake. As jy nie jou ook keer aangegeet van non-support, sal nie weet hoe non-support werk nie. As jy nog nie gevang was vir steel of dinge, sal jy nie weet wat dit is om beskuldig te wees, wat is jou regte, jy moet verstaan, as jy nog nie in 'n skel gelees het, nie weet wat dit is nie. En ja, soos baie mense is baie ongelag, so hulle en ek verstaan nou soms as die public hulle opinie vorm oor iets. Verstaan ook julle weet nie die rede wat aangaan nie. So ek neem hulle kwaadlik nie. Maar is baie nice. En het lyk ons was satisfied, né? Met wat uitkom aan. Ons was eers happy, Rens oor die waarheid praat, maar nou is ons unsatisfied oor omdat sy te mekaar is, soos ek kan sê leeg en dan so. Nou wanneer raak ons satisfied met iets? En nou as ons mind opgemaak het, sê maar nou, as weet jy dat sê maar nou is wat nou ontdek en somehow wat Kelly nou, ek sê net gaan gebeur, ek sê net somehow, sê miskien iets anders gebeur as ek Kelly nie. Vir ons as community ons klaar gevorm, sê jy skuldig. Ja. Of weet jy of sê as jy nie meer bedoel as ons as ons my opgemaak het van jou broer Jules, dit klaar so. Ja. So hy kan miskien tik wat hy miskien reg is. Maar ons klaar was dit negatief, ons gaan nie nou worry wat jy gaan doen nie. Ons klaar negatief van jou, jy kan nou wat maak. En waar is hy ding van innocent until proven guilty, was hy? Want die hele doesn't exist. die hele saak gaan nou oor Kelly, nie meer oor Jocelyn nie, was hy? En hy Honestly nou, dink julle Jocelyn is nog lewend? dink ek Jocelyn is nog I can't say anything on that. Hy is like $1 million. If what happen wat hulle sê gebeur het, as te veel media coverage. Wat ek kan sê van my kant af is te veel media coverage. Van die verdwijning ook was te veel media coverage. Ongelukkig is de awareness maar nou as te veel mense. Jy gaan baie stout wees in die vraag. Maar jy gaan ook kwaad wees. Baie mense sê die minister van sport, hulle is goed aan die begin van die verdwijning en alles. En die hele besigheid heeltemal opgemors. Stem jy saam met die missie? Because as a topic nou, baie vir die ouens wat professioneel investigations doen as dit kom by missing children, is hy big nou. Ek is nou die een president sê vir my WhatsApp gestuur en dit sê gesê dis damage, dis gone, dis bad. Maar nou op hy flip side nie. Soos baie goed wat nou reveal is. Nou by hulle miskien nou speel hulle weer clips waar hulle interview het, die private mense mens nou. Sê hulle kykie. Dit was gedoen al die manne dan die hoeveel gesê. Kykie so, julle praat oor dat klaar die goed gesê. Dus kykie so, kyk hier op die video. Verstaan julle kom nou voor en dan goed oor dat klaar die goed te doen. Wat reg is, maar as 'n sekere manier om dinge te doen. The law is there. En dan sê ek so die mense verstaan nie buite kan hoe werk dit because hy som goed as jy iets doen buite kan alle het jy die persoon, maar die manier hoe die persoon gekry het, as hy nie reg is nie, dan goed, word dit gegooi by die hof. Dit is wat weet jy soms te weet ek net as jy moet doen, maar as ek dit die regte manier gaan doen nie, gaan hulle sê nee man nee. So die man sê regte of whatever iets geviolate en dat as 'n big no vir ons. So hy was twee flip sides vir hy soms hulle het en soms kyk jy ooit al voor en daar gekom staan. Maar wat nice is dat al social media mense kon getuig, né? So seks daar gewees, sy het getuig. Okay. Ek het maar eers wat die week eers regdag. So kyk die impak van dit, né? Dat hulle waar betrek in TikTok video's. Dis op die opsaak. So interessant guys, interessant. Op 'n lighte note gepraat van opinies. Ek weet hoe mas u. Ons is vandag op opinions. Ja, ons opinions en endurance was ek dink jy sê ek sulke goed wat ons kykie. Die podcasting van local South Africans. Pulse, né? Impulse? Piano Pulse. As ook 'n tipe podcast op met Jesus, se podcast network. Hulle het hulle opinie gehad, né? Oor die artists. Sy nuwe meisie en oor die artists. Toe die artists opgedaag. Sê maar ons nou skiet. Kom jy man ingestap. Sê die man, gee my 'n stoel. Sê die man, okay. Sê nou wat julle wil gesê het of sê wat julle gesê het, wie van my gesê het en hoekom hulle dit gesê het. Hoekom praat sê maar nou soos hoekom praat julle nie oor die artists, hoekom praat hulle oor my persoonlike lewe? Okay. Het jy gesien dit? Hoe voel jy oor praat soos? Right. Hoe voel jy daaroor? My ma's again. Kyk, okay, die ou reason is ja. Hy het nog gekom, hulle het sy cherry soos losgesê discuss. Verstaan jy, sê hulle sy vorige cherry en die cherry wat hy nou het, die cherry wat hy nou het is 'n downgrade. Verstaan jy?
En toen kom je, how dare you, yes. En toen kom je om ons nou op te staan en zeggen, Cherry, wat ik kan zeggen is een big up mee, maar ik verstaan je. Als een big up, verstaan je. Op jouw vraag, Lots, why are we discussing the artists werk, but we discussing our life. The person, my heart second. Als jij jezelf zit op een public domein, wat opinions zit op public domein gaat, kom we jou mee maken, because why dat is content. Verstaan je? En jij jezelf daar zit, of course wil jij ook dat beter kan je public je goed moet opstoot en je moet die goed eten. So jij kan niet wel kiezen wat praat is en wat praat is. I am not saying, en dit is disgusting mee maak en twee groot mannen kan je als wat staan en praat van twee cherries wie ze downgrade en wie ze downgrade. So big ups wie maar daar kom het en volle geface het. En niet violent gewees het of whatever nie. But hy kan nie kom sê, ons mag maar Michael Jackson praat, maar mag dan jou praat. Maar wanneer jy Grammys wen, whatever wen, dan kan ons sê, oh yes, en dan is so verstaan jy kan nie jou brood al kante geboten willen in mijn masker en je moet hem vat zoals hij is. Verstaan je? So if you're in public, we're gonna discuss you, my bros, our opinions. Verstaan je? Maar dat is oké. Ik wil willen zeggen, het gaan terugkomen naar ons morals toe, wat hier aan zit. Zoals, het is ons content, ons gaan opinies gewoon goed. Maar zo ik kan niet weten, ik kan niet zeggen, zoals, nou ja, maar dat je moet je downgrade of verstaan. Never mind om zijn in die pap, dus ik mezelf gaan voelen, nou, dus dat is wie ik als je, verstaan, maybe als ze krijgen een wat zeker is, nou man. Ik wil even iets vragen, wat is een downgrade? Nee, ik meen maar niet. Wat is een downgrade? Ja, hoe pack je je dat? Oké, goeie. En dat is hoe die ook gezegd heeft, verstaan je? Dat is wat ik gevraagd heb. How do you measure this downgrade? Is het over die mooiheid? Is het een downgrade in mooiness? Is het een downgrade in money? Is het een downgrade bij type werk? En whatever, verstaan je? So, dat is die ding, verstaan je? So, maar die oude gepraat, zoals die wat zijn naam is Fiso. Denk ik, het ook zo stil gezet als ik kan niks praten. En zie je? Verstaan je? En die oude gevraagd, maar op wat? Bij je downgrade, verstaan je? En jij vraagt wat is een downgrade? Ja. Op wat nou? Hoe zie je iemand dit gedowngrade? Oké, hier is een vraag. Para Jules, hoe bepaal je die waarde van een vrouwmens? Maar hoe bepaal je die waarde van een mansmens? Para Jules, hoe is dat? How do you? Als je nou downgrade nee, van die vrouwmens, zo hoe bepaal, wat zal je... Afrikaanse woorden, hoe bepaal je die waarde van een... Die value van een vrouwmens, wat zal je zeggen, wat ligt voor een value? Wat ligt voor mijn bro? Self-respect, mijn bro, nee? Als je als een vrouw zegt, je hebt self-respect voor jezelf. Verstaan je? Je respect aan de mensen, karakter is bij belangrijk. Mijn bro, verstaan je? Ja, en evens, ik ga dit ook bij je noemen. En ik zei niet, Cherry, wat die dat heet, als een downgrade of als een dangasie. But volgens, of in my opinion, als je uit de huis uitkomt waar een man een pa is, verstaan je, tegenwoordig was tot en met vandaag toe in je leven, is dat ook een dangas voor jou. Because why, je gaat niet leven, Peter aanvat met mensen. Verstaan je, even in social goede, verstaan je, minder anxiety, I don't have this, and I have this issues and that issues. Dus minder gaan het voor jou wisselen, verstaan je? So, dat is hoe ik mij creëerde waren. Nothing big. Geld? No, you don't have to even have. Loopbaan, carrière? Dus ik gezegd met Lots, als je zelf respect hebt voor jezelf, en je gaat andere mensen respect, verstaan je, en je hebt een karakter. Wat die andere goed komt bij mij, bro. Verstaan je? Als je niet andere goed heeft, het maakt je van jou een downgrade. Because why, volgens mij, in mijn opinion, weet je, like quick is wat ik gezegd heb, als je... En wie jongens is? Ik wil niet één ding zien, want je ziet, coming with both parents. Dus je kan twee parents hebben, maar één kan absent is. En dat is ook ik specifiek was om te zeggen, in de household tot vandaag. Nee, alle anderen kan in de household is. Maar weight-wise. En dat is ook ik gezegd ook, het zijn is een downgrade als je niet goed eet. Verstaan je? Maar je luistert niet wat de mens praat. Do you listen wat de man praat? Nou, maar zo los, ik heb niet gehoord wat ik zei. Alleen je niet al te winnen. Alleen je niet al te winnen, het zijn niet, je luistert. Maar oké, maar
zie, Ik verstaan wat je zegt. maar oké, maar wacht. Hoe ben je nou altijd was maar die ene jaar nie? Jy kry mense wat 'n full family is, but yet you still have absent parents wat in die huis is. Hij kan misschien absent omdat hij werkt, buiten kan die land. Ja. Meen zo, hij is bereid, maar hij is absent. Ja, maar ik praat nog niet van nee, maar zie, dat is jouw 2 cents. Dat is mijn 2 cents. Ik noem het niet, because that's, omdat ik counseling doe, nee. So ek het 'n very different perspective oor goed. En dis nou mense in glaskastele. Verstaan jy wat ek sê? Jy kan albei ouers hê, maar dit gaan oor hoe connect die kind met albei ouers. Verstaan jy? Ik hoor je 100%. Maar altijd was dat. Never mind, altijd was dat. Ze gaan niet meer mij zeggen, man, op paar is in je huis. Dat het die dingen zijn. We staan, dus ik weet niet, maar een paar zijn huis en zo never mind. Van alle verhoudingen is. Eén of een paar of een maand, uit week, voor 6 maanden. Zoals ik blij in mijn bakparken. We staan ze, never mind of ik nou. And if you go check maybe lots in stats shows. En je kan eigen stats aangezien als we nou op dingen. Maar bro. Jij als een seun of ik als een cherry. Hey, wauw, zie. Maar kijk zo, jij als een seun en jij als een cherry met mijn kind. Nee? Als jij die twee lights gaat zitten langs elkaar, die ene who grew up with both parents inside the household, die ene wat met die ene. Kijk, hulle twee se lewens op die einde van die dag. Wie koop meer betere outside here? Die ene met die twee. Verstaan je? Because it gives you a sense of, hey, verstaan je misschien? Zo, als ik eerst die kijken krijg. Maar je kan je comments reserve. You have to utter out your comments. Het paar dat je gaat mij aanvallen op mijn comment. Ik heb eens gepraat van die één parent als hij Dani. Bring your... Maar hoe kan onze conversation net en jij wil je comments, jij wil net mijne af die rail, maar je wil niet... Maar je wil niet jouw input geven. Ik ga nooit veel zeggen. Ik heb niks te doen met ouder wat altijd bereid is, maar de ene zie Dani is betrokken. Ik heb gepraat van die rechten, alles daar. Ik heb niks gepraat van die ene zie daar of Dani. So, jij opbrengt, so you have to share with us your opinion. Ja, ik vond het graag, ik weet nog eens, ja. Zoals hoe, als altijd wat is. En die ene is ja, nee. Mensen mentally of physically? Mentally zijn ja, nee. Of hij... Dus waarom kan ik zeggen? Dat is een disconnect, man. Disconnect. Ons bij Jay's nou op een ander level van conversation, Jay. Jay wil niet meer praten, ons goed. En het kan niet wel zo helpen. Jay gaat net iets gewoon laten zien, die we ons verstaan niet misschien. Dat we ons verstaan. Oké. En dit komt nou terug naar hoe zekere parents trauma hanteren. Sommige ouders weten hoe om te parenten. So it's either you make a choice to intentionally better yourself en connect met je kinders. En dan kom ik nog weer terug. Jouw fact is waar kinders gay is. Die disconnect wat daar is. Verstaan je wat een ouder heeft besluit? Dat kind existeert voor mij weer. Because of their sexual preference. En die praat ik met mijn counseling experience. En goed wat ik nou heb. So dis ek de ander. Ja, maar dan zie je daarom je gezegd het. This is how I see it. Maar Jay, maar Jay dan nog eens terug met mij aan zoals ik het eigenlijk zeg. Dan moet ik horen bij jou, wat is jouw nou? Wat sta je misschien? Nou, ook als je ons, wat is een high value man voor jou? Een man met weinig Here vrees. Wat God-fearing is, en die, when you feel God rare, dan is jouw hele lifestyle. En je krijgt het niet meer. Ik kan nou los. Ik kan nou weer zeggen, zie je, ik kan nou maken zoals Jay nou. Dan kan ik zeggen, niet alle God-fearing men is dan als je, verstaan je? Jy kreeg van die God-fearing, maar zoals is dan as so dat was verkeerd van jou om so. No, your actions match your words, match your lifestyle. Is a thread wat jy so kan trek. Even my persoonlijk lijkt het dangerous voor jou. For my. You know why I say that? Because you are a very independent, strong woman, and a God-fearing man believes he's a role. Hij gaat niet onder gezag van een vrouw die zien.
Verstaan, mas Well done, lots. een goed vriend van ons. Well done, lots. Een God-fearing man. Well done, lots. Sal jy En hy het 'n relationship. onderdanig is aan so iemand met jou? Daar moet jy nou weer met onderdanig. Daarom moet Wat, jy reg verstaan. Ons verstaan het reg, mas u. Hoe verstaan ons u? Submit hier. Will you submit under soos die Bybel sê? Met jou dinge sê? Nou wil mas u. As hy weet hoe om te Of leef. course, maar lot sê aan. Maar lot sê aan nou As hy net. weet hoe om te leef. Maar los het nou net gesê. Los het nou net gesê. The God-fearing man, but weet hoe om te lead. Will you submit? Hoe om Jy wil nie. En dis hoekom jy nou sê. Dis hoekom jy nou sê. Ja, maar dis hoekom jy nou sê. Maar het jy nie nou wag luister. Ja, jy moet iets luister. Dink jy nie ek wil in my soft Oh, era no, kom? jy wil nie soft era wees, maar dis hoekom jy nou net gesê het onderdanig. Jy bestaan nie onderdanig. Nee, maar Ons jy verstaan, doen nie, ons verstaan. Because as jy Ons vra 'n simpel die vraag. konsep verstaan, Ons verstaan die konsep maar sê. waaroor dit gaan en hoe jy Okay, waaroor gaan dit? connect Anders sien properly ons nou nie weet nie. sien power couple vibes as julle twee connect, dis net 'n different level of connection. Aangesien ons nie weet nie mas u. Wat is Nee, nou net gesê ons verstaan nie. Jy sê ons verstaan nie onderdanigheid nie. So Okay. please for the love of everyone here. Ons gaan 'n power couple kry hier en Ja, maar verduidelik, laat please julle kan then. verstaan die way ek dit sien Hoe sien jy dit? is wanneer too strong hoe kan ek sê strong willed of individuals wat die konsep van growth en alle goed verstaan en having a relationship with God en alle goed wat hulle verstaan connect, dis 'n different type of connection. Op die einde van die dag is dit tussen julle choose mekaar en julle bou saam. En ek glo so 'n tipe connection is verskriklik reg. And us, we don't understand that. Nee, ek het dit so gesê. Ons verstaan Nee, jy wil hamer op onderdanig. Daai prentjie van maar jy het dit verkeerd verstaan nie. Jy het dit verkeerd. And then you must be this person with no voice. Nee. Ons kom ek sê ek dink die fout wat ek en Lots dalk maak is dat as ons sê submit, ons breek nie nog af en dinge. As die woord homself is daar. But en as daai ding van ons wil al die woordjies in klomp verskillende deeltjies verdeel sodat dit nice en smooth kan wees to what? Om vir jou te accommodate to your liking. En waar gaan ek vat aan onderdanigheid? Waar gaan ek nie vat aan onderdanigheid nie? Onderdanigheid is onderdanigheid, my ma se kind. If you know how to lead, why would Of course. Why? Maar dit is my punt, guys. Dat is my punt. We know how to lead. Vooral, mas ja, nou... En to lead jy in Kijk, Rachel, je loop van dit podcast af. Sien jy los my bro? Ek nou net ons gesê nou raak mas is maar persoonlik en toe sê we know how to lead. Toe sê en toe waar lead jy in die woestynen? Hoe men sê waar? Jo. Sien jy? Mas But even personal wees. Guys, even pastors, God-fearing men. So hy man gaat glo, as hy kos skep raak, die skep eerste vir hom. That's a God-fearing man. Nee, dan is hy het dis 'n man. Wat mas Nee, kom ons kom na die waarheid toe. En ek asseblief is daar mense wat verstaan dat dit gaan sê 'n boodskap. Ek wil graag weet. Dat ek vision het van understanding. We besides me. As jy met kos na vanaand, jy kan er later kos Jy moet jy kon so net man toe los. Daai is 'n protection. Dis kos my man, jy kos. That's what they Dit is God-fearing. Daai is die biblically. Wat is Waar dit? staan dit geskryf? Waar staan dit geskryf dat die man moet eers kos kry? Dit is so geskryf nou men, dis deel van jou rol as man. JC, hoe van hy is my bro en verstaan Dit staan hoof van die huis reg. En verstaan dit hoe Verstaan dit reg nou? Ja, weet ek. Guys, geen dit nie. Asseblief. Ek weet nie mas asseblief. Ek dink ek begin nou vir mas verstaan. Soos ons gepraat het van die apartheid en die minorities don't want us to be equal. Jy kan nie jou dinges al kan gepotter hê nie. Jy kan nie sê I want a God-fearing man soos Lot sê, maar then you don't want to speel by the dinges nie because when om kos te sou. Daai is ek so daai God-fearing man. Ons moet dit gesê nie. Is daai met 'n lastige voorbeeld, maar ek soek hy daai God-fearing man wat nie daai rol gaan net van soos ek ken so godsmanne is wie hulle is
Dat is God-fearing men. It's not dat hulle toxic is, maar dis wie hulle is. So hy is hulle weer, ek kan nie dink... Wat is sy naam? Koortjies? Wie? Wat sing my? Jonathan Rubey? Nee, koort... Wie? Hy sing koortjies, maar hy het ook nou sy weight loss journey begin. Nee wel? Nee. Hy spreek gewoon, man. Sing jy man, van wie praat ek? Praat jy, Ek wil toch nie, hy moet deel raak van 'n discussion. Nie Ensla nie. Hy is getrouwd, hy het 'n gesin. Hy is ook iewers in George, man, ek weet, Fernando. Joseph, Fernando Joseph. Ja. Ek wil hy moet deel raak van want hy kan mooi vir jou unpack. Okay. Ek gaan kyk wat ek so goed wat ek gepost het. Asseblief. Maar ek weet nie wat die cirkels beweeg julle. Ek verstaan hoe mens die heeltemal bro. Awaken nou met mans wat verstaan wat was goed was. Nee, mas ja. Ja, dat is fijn. Ik loop zit in, no man. Because serving is we serve each other. Ik verstaan je, maar ik in een relationship was back in the day. Ik wil het niet eens staan, want hier gaan we iets zeggen. Ik heb niet was. Dat is I. Waarom moet je voorgaan? En dit was I niet. Patroon. Patroon goed niet. En wat was I? Nu was I niet. Voor mensen voor algemeen. Zoals als oor misschien sterren. Dan gaan we slatwaardig de sierste maken. Net omdat ze net zo wel kan winnen. Verstaan ze? En dat is hoe voor mensen is. En dat weet waarom te pushen. Toen zei me nu niet pushen, toen stap ik aan. Met vooral... Dat is provisie niet. Mensen wat voor mij gaan doen. Ik verstaan helemaal waar vanaf kom je. En ik denk, omdat ik jou verstaan, denk ik... Dat is nu recht wat jij doet. Nee? Oké, ik luister. Dat is recht wat ik doe niet. Meaning? Ik denk, jij... Ons is kras. Nee? Ons is denk is wat... Jij vat die dingen een beetje te ver. Verstaan je? En jij maakt amper zoals... We don't know these things. Verstaan je? En dat jij een vrouw is. En jij loopt doen... wat? Emotional intelligent klassen en workshops en goed. Maar ik kan het doen met haar. Verstaan je? En ik denk, you think now, dat ons verstaan je die goed die. En dus kom ons elkaar kan vinden. Verstaan je? Jij breekt goed het down. Ik weet die, en ik ga niet zeggen voor mensen doen dat, because ik wil niet in de moeilijkheid komen met vrouwmensen die van die podcast. En dan klaar mee wijs hoeveel keer in de moeilijkheid komen met vrouwmensen op die podcast. So I'm playing a nice content. So, maar ik denk ik wil zeggen verkeerd, unfair to say, ja, oké, wanneer ons een woord opbrengt, zo submit misschien, of dat, of dat, vrij. Verstaan jullie die goed? Of course we understand that, that's why we asking it. Als jij denkt, ons verstaan het niet, dan kan je wel zeggen, hey guys, maar dat is hoe we zijn, verstaan je? Because wij anders throw die conversation helemaal weg. Van, verstaan wat ik zeg? Okay. Again, different views, different opinions. Ja. So, don't shoot. Moet niet elkaar zo afschieten. Ja. Moet je afschieten. Moet niet bij scholen raken. Moet je. Pas daar, kijk waar, ik pen alweer. En je weet als voor mij dat goed te vatten. Ja. Voorstel met het laatste topic. Nou bij je lang, guys. Weer terug naar MacG toe. In zijn podcast network, ne? Ik heb weer over gezien dat hij gaat nou weer op DSTV. Yes, DSTV. Met al zijn content creators. Allemaal gaan nou naar hij spaas beweeg. Ne? Nou brengen we met het topic van wat ik recent een post op Facebook van Dimitri Unfiltered. Hij is een goede content creator en hij is ook een influencer content creator. Op je punt van MacG. Als het rijden was je mij sturen kan? Yes. Wil je dat gelezen? Ik het lees. Ja! Afrikaans, wanneer laatst het ik gelezen? Aan die klas. Alright. Een van die redes. Hoe kom ik bij hem? En dat is Dimitri Unfiltered wat dat zei. Hij is met George. Van die George. En hij zei op zijn Facebook status. Een van die redes. Hoe kom ik baie min met andere creators op social media engage via TikTok en Facebook? Vooral is omdat die een wil pieteren wie as die ander.
Die een wil eerder vir die ander wys ek ken beter omdat ek langer as jy is en ek neem aan op social media platforms groter following base het, etc. as om die ander een te help. Dis hoekom julle my baie min op live sien of matches of so doen want my followers vra my altyd veral op TikTok hoekom is ek so min live gaan en ook nie sommer matches doen nie. En dis die rede hoekom. Daar is soveel dinge wat julle nie van kennis dra hoe die creators en ek verwys nou na ons colored creators. Sommige van julle gunstelinge onder mekaar is. Praat agteraf van mekaar, maar lag saam hier om voor te gee vir julle. Dis hoekom ek maar my distance hou. Ek sal hier lag en nou en dan my gesig eers wys en julle sien my weer na 'n maand. Maar ek behou my maar eerder een kant want ek wil nie oomhore hoor ek het vir jou gehelp tot waar jy nou is en dit en dat nie. Dis hoekom julle my nooit maklik sal sien in collaboration met baie van hulle nie. Ek bly maar in my eie lyn want die sosiale media besigheid kan vir jou lelik en baie persoonlik raak. Okay, geite. Bye. En dis Dimitri aanvul dit. Come on, Dimitri. Ek dink baie interessant. Baie interessant. Veral toe ek sien wat McG doen met sy hele span. En ek dink ons lek dit because wij goed soos collaborations staan. Hoeveel jullie, wat is jullie opinie over? Denk je dat is de reden hoekom ons er baie min mense boe. Wat na die jafte nog aan boe. Ja, na Kijk dat Kim Kai, maar dat is allemaal mensen. Ik denk dat we ooit een moving gaan doen. Wat mijn Jika gaat doen nou niet. Because wij die zulke goed is. En kijk iemand Nara Jafta en Kayla Kim K, ne? Iemand zal wat attack me bij dat boe, verstaan je? En ik denk lots, ik denk dat is een ziekte onder kleerling mensen met maas agent. They don't want to see one another go to the top. Caitlin McKenzie is a boe, ja, het sy weaknesses, sy ding as 'n kleerling, maar wat 'n boe is wat dan nie was nie. Boom, we don't want him there. Soos wie soek ons. Hier sou wel ons met mekaar collaborate. En as waar wat die praat met massa kind. Van die content creators praat agter mekaar se rugte en dan lag hulle met mekaar as hulle moet collaborate en dinge se en dan hoor jy iewers van die mense wat fans is. Nee, wat lots daar. So kyk lots, wat nie bura choose daar. So kyk ons like het verstaan jy. Ons like ons eat dinge as ons eat daar. Wat wil ons eat dinge se. So we don't want us to be there. Lots. Ek wil jy moet net so sad wees soos ek daar by die huis en dan niks kom soos ek niks kom nie. Ek dan niks van my jaar so wees jy. En as my broer is 'n sad thing. Kyk wat maak met julle? Ja, hy's 'n big movement bro. En iewers die mense wat daar is ek sien daai iewers die een podcast wat nou laas jaar podcast of the year gevat. Hulle is eens in met Jesus networking. Verstaan jy, laat sien wat die eens deel is van die networking hy is ook ingetrek, verstaan jy? Maar nou, verstaan? And we have these things, my bro, om te kan die land oorvat. We have the talent, bro. Ja, ons het, joh. Ons het. En story. Dis aan my ding kom soos op Dimitri se post, né? En dis met alle respek gesê vir hom soos amper klaar. Soos as met alle respek gesê ek soos sy doen nou maar stel van ouens wat van 'n podcast aan, né? En ek glo dat hulle almal hou nie van mekaar. Ja. Hulle almal hou nie van mekaar. Of course. En because ons self en hy mindset al verstaan sy. Bloks nog klaar uit mekaar verstaan sy. Verstaan sy soos nee, ek sien maar dat praat met mekaar, ek wil nie maar hulle mengie. Maar as ons ek kry ons almal kan saam let's do it. Never mind hoe jy my voel. Verstaan jy? En dis my ding soos For the sake of growth, man. Ek wil en vir ons kan op die lig soos nou voel jy klaar, ek wil saam hulle werk because wij verstaan maar soos as ons almal kan saamwerk. Never mind ek weet jy is so persoon maar soos werk is vir werk. Soos agterna kan maar via in soort so ek dink ons moet Agterna kan sy vir my kyk. ja, om het reg try net ek sê nie op blinde oog staar wat gebeur nie maar soos Be professional. kom ons werk saam en wees professional. Ons kan nie altyd sê Emotional intelligence. nee, ek wil saam julle werk. Ons moet saamwerk, guys. My opinie is ons moet saamwerk. Never mind, ons almal is dieselfde nie man. En ek weet ons het van daai mentality wat ons as Afrika raak onder mekaar. Maar as dit kom by ons kalles ons lyk nie mekaar sien voor om te gaan nie. Dis maar
as jy gesê dinge het gebeur elke dag. Ek weet nie of ons 'n curse wat is nie, maar ja. Maar ons breek uit dus. En die social media ding is becoming professional lots of ons wil kyk hoe of nie hoe wil kyk jy het stadig is het develop baie stadig by mense ken. And of course op TV is daar mense wat nie van mekaar like hulle werk saam mekaar. But for the sake of growing an industry, ons verskille langs mekaar sit met mense ken. Ek en jy kan nou hier so stry so like goed gaan offline. Verstaan jy? Soos ons maar doen, maar as jy groot strye like ons mekaar met die whatever. Maar kom ons sê dit was even strye. Ons sorry because we have a goal wat ons a common goal mee bra. Verstaan jy to grow a podcast or to grow an industry mee bro. En ek dink ons moet professional wees en hy moet begin dinge as mee bro. Soos ek dis met ding kom ons werk net saam man. Kom ons los die ander ons wil te persoonlik raak. Kom ons werk net saam op 'n dag, kom ons werk net saam. En dis ek sê kom ek vra jou opinie because ek voel nou as nee man, kom ons collaborate. Verstaan, van ons sal nooit uit piek reach van met jail nie. Nee, ek sou sê seker 80%. Ons sal win. Was jy met If not now win. En weet wat, en daar is nou 'n ding van nie realisties because ons like sê parent nie, is nie positief. 80% van die mense van ons podcast sal sê wat doen hulle. 80% sal sê hulle like so dit doen nie. Verstaan, 80 hulle hou nie af van nie, mas hulle is agteraf. 80% sal sê hulle hou nie af van nie. Dan ons sosiaal sê nee die mense hulle nee, ons is baie hou nie af van nie. Baie sê wat gaan hulle doen? Wat try hulle? Wat 'n fonkom dinge wat hulle doen. Terwyl ons daar het groot maar verstaan. Dit hulle is soos ek sê ek kan nie opinies gaan op social media nie. Kyk nou, vat die ding nou global. Verstaan jy as jy global kyk en jy package dit anders en ons miskien meer Engels sal ons iewers another audience international kry wat ons meer gaan support. But die audience wat ons het is namen, you know. In Afrikaans, ons het besig met companies, ons kan het doen man. Ons kan het doen man. Ons audience wat daar is, my broer, wat genuinely daar is, ons doen het vir hulle dok. Verstaan jy, is dit wat 5 van hulle, 6 van hulle? Genuinely supporting us, ons doen het vir hulle broer. Because by einde van die dag, hulle is die mense wat wag en vra, nou wanneer schiet julle weer? Volgende week weer. Maar nou moet 'n massive klomp mense wat net sad wil wees om hulle vir ons die ry. En ek kan letterlik op die naam benoem. Nee, soos kyk, as jy moet vat soos kyk gou wat op social media oor die algemeen. Sy vat plaas naar, nee. Jy het jy het dit om jy het op alles kyk die TikTokers. Jou Facebook ouens, van colored mense. As ons moet saamkom en 'n ding saam doen met hulle following, met jou following, met jou following. So hoe gaan dit TV nie vir ons sien nie? Maar nou sê ons ek wil sy my persoon werk because hy persoon is agteraf, maar as ons met hulle saamwerk, TV kyk by DStv, dan daar wen hy twee ouens DStv nie? Dan as jy kyk net. Jy het gewen na so. Ja, ken RJ. En hy twee wat se naam? Tofik hulle. Ja, hulle het gewen. Soos kyk ja, soos dinge Babala on booters in dit alle mense saam ons doen iets. Soos hoe kan hulle vir ons kyk? Ons mou die hele tyd oor ons kleerlinge. Hoe kan ons kom net vorentoe. Hey, hier's 'n skop vir ons almal maar ons besig om gatte te maak in die skip wat ons almal sing dok. En as los op sy eie kou, dan wil ons sê hom kwaai. Hy wil dinge sê met ons dit my vader, julle wil nie beweeg mos hier gepraat net van growth. We have to move my bro. Dit is tough ons bro. Ek laat hom sien soos Angelo Brise wat nou al 'n podcast begin. As my naam sien okay, ek dink dinge is ook gepraat Johnny King, wat sê hy gaan miskien 'n podcast begin. Soos om meer ons was op alles en hulle sien ons doen iets. Ons gaan saam met die opmaak. Selfs met die artists ook. Dus kom ek so op hy mindset nee. Van as ek sien by Jules wat jy doen. Nou so ek like jy wat jy doen. Soos ek gaan nie 'n post maak, 'n video maak en try nou jy ding stitch en sê kyk jy maar ek wil discredit because why dis out to hit. Verstaan jy? Soos by Jules en Baba comes out to hit. So hoe kom ek as ek nou 'n ding sien, nou wil ek iets negative op sê dis out to hit guys. Jy sien sulke mense los nie brand, sulke mense as my mense wat hulle sier, né? Hulle is hartseer, ons noem maar hulle is hartseer. Nou wil hulle alleen hartseer wie sien, nou doen maak hulle post, nou soek hulle by lots en mas en duivel om saam hartseer te my harig. True ja. Kom uit daar. Nou ja, hartseer jouself en sê man ek like die dis so kolomp.
content. Ja, bro. Dat jy die hele tijd moet stagneer op een Boera Jules wat zo is en ja. Ja, Jesus. Maar ja, jong, als we mijn richting nee, kom ik vragen weer uit dan. Op een leiding loopt ik wil ook op die journey gaan. Wat is okra water? Als je okra water was het in het begin van die maand geweest. Dit moest ook water drinken wanneer. Nou nog. Je kan dan zien die haren blank. Ja, ook. Die haren blank ja, je kan Ja, zien. je kan het was ook in die okra water. Nou, wat is okra? Okra is, ik weet niet of it's a vegetable van Zimbabwe. Oh, waarom zeg ik kennis hoor dan is amper zoals die nieuwe woorden. Ja, ik wil ook aan maken warm ook. Wat is dat? Sexually. Oh. Wat Steven Lots? Ik lachen Lots. Weet jy die water? Ik denk dat drink je een cherry. Okay, hoekom ek begin dit nie is hulle sê okra help jou stress level. Moet je de woorden weer nou alsjeblieft? Jy kan maar sê wat jy wil, ons weet waar we drink jy okra. Bloedflow en alle goeders so is net 'n healthy drink, maar die water is so slimy man. Wat is dat? En waar koop je dat? Ik ga die water is By Fruit slimy. and Veg. Slime Wat is dat? Ja, so ek het 'n glas so maar net 'n glas bottel Nodig het. wat seal en dan weet jy een batch okra. So is vir 'n week, nee. Sorry, hoe moet je So dat water. batch okra so Ja? je mix? Ja? Ja, so jy chop jy batch Ja, dat drink dan alles, né? Water Ah, en chop. thanks. En kyk by TikTok man, en chop jy op en dan gooi jy water in en dan overnight en de volgende dag is hy so gooey. Ja, maar daar wordt ook klaar met corona, is er okra dan op pad. Okra virus op pad. Doe ook alles die goed Ik zag Zimbabwe. Ja. Maar ek wil maar so kyk, dis al week 2. Week 2? Ja, Hoe lang gaat het? jy moet iets 21 days consistent gebruik om 'n result te kan sien. Wat De is volgende results? podcast zullen we And zien. you will see I've lost like 10 kgs. In zijn groei. In zijn glow. Glow in the dark. En ja, guys, episode voor die vandaag van die Van Maken Praat podcast, hè? 35! 35. Thank you. Oh.